is laat, wie is 'n vrywilliger om vir ons 1 Korintiërs 13 te lees, want ek dink dit is die middelste, die hart van die boek Korintiërs, maar is ook die hart van die Nuwe Testament, wat Paulus van praat, in midde van al die gebruik en die misbruik van gawes, en dan kom hy na die punt toe, en so, wil jy, goed, tot jy is vrywillig, sê jy aan weer. Ja. 1 Korintiërs 13, Ja, 1 Korintiërs 13, die hele 1 Korintiërs, hy is interessant, is 13 en die 13 vers, en ja, 1 Korintiërs 13, ek lees uit die Afrikaanse Weervaartige vertaling, die uitnemendheid van die liefde. Al sou ek die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n lydende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê, en al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al sou al die geloof hê, sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer. Maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Of tale, hulle sal ophou. Of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Maar as die volmaakte gekom het, dan sal wat ten dele is tot niet gaan. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou, dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Want nou sien ons deur die spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Nou bly geloof, hoop, liefde, hierdie 3, maar die grootste hiervan is die liefde. Die grootste hiervan is liefde. Nou, ek weet, ek en Lydia is, iemand het ook vir ons gelees in Korintiërs 13 op ons huweliksdag soekie, dit is ook 'n drama onderwyseres wat vir ons gelees het. Dit was nogal goed en treffend, maar dit gaan nie eintlik in hierdie heeltemal in konsep van liefde tussen man en vrou nie. Dit gaan hier liefde in die kerk vir mekaar. Want Paulus spreek 'n probleem aan binne die kerk in Korintiërs, waar die mense lief was vir hulle self. So, kyk, ek kan 12 verskillende tale praat, en ek kan profesie uitlê, en ek, en dan sê Paulus, kom ek wys julle die uitnemendheid van liefde, wat julle vir mekaar moet hê. Nou, in lig daarvan, ons kyk na 1 Johannes, en interessant, Johannes, Johannes word eintlik genoem die apostel van liefde, want hy praat baie van die woord liefde hier, en dit is nie liefde tussen broers en susters per se nie, wat philos en delphos, liefde vir broers en susters, maar dit gaan hierso oor agape liefde. Kom ons lees van hoofstuk 3, ons is reeds daar tot van hoofstuk 3, 10 tot 15, ons het die ander al relatief deurgegaan, want ons praat hier van hierin, hieraan, of hierin, in this, soos ek gesê het, Carlos nou nie hier, volgens die vers 10, hierin is die kinders van God
en die kinders van die duiwel geopenbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En hy ook, of selfs sy ook, wat sy broer of suster nie liefhet nie. Want dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Nie soos Kain wat uit die bose was en sy broer doodgeslaan het nie. En waarom het hy hom doodgeslaan? Omdat sy werke, dis Kain se werke, boos was en die van sy broer regverdig. Verwonder julle nie my broers, susters insluit, as die wêreld julle haat nie. Ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broers liefhet. Hy wat sy broer nie liefhet nie, bly in die dood. Hy is dood. 15. Elkeen wat sy broer haat, is 'n moordenaar, en julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het of in haar het nie. Dan gaan hy van hier begin hy dan weer hieraan het ons die liefde leer ken, maar hy begin by hierin vers 10 hierin en dan hieraan het ons die liefde leer ken. Kom ons doen net die gedeeltetjie. Vader, ons bid dat U ons sal lei deur die Heilige Gees wat alle geskrifte gedryf het. Want soos die woord Paulus sê, Here, all scripture is God breathed. Mag ons dit, Here, so erken. Want dit is U openbaring aan ons, Here, wat nog aan hierdie kant van die graf staan, dat ons sal steur, nie soos die ryk man sy oë in die doderyk oopmaak, Here, en hy aangesê word deur Abraham om die geskrifte te gaan, hulle moet sy broers moet die geskrifte gaan konsulteer, dan sal hulle nie dat hierdie plek toe kom nie. Help en lei ons in die waarheid, want die waarheid is mooi, die seun is die waarheid. Mag ons U aanbid in gees en in waarheid. In Jesus naam, amen. Hier is die baie bejaarde apostel wat my dink aan my skoonma wat 90 is. Nou, definitief was die apostel Johannes oor die 90. Baie mense sê hy was 95 jaar. Dit wat nogal gedoen te word om dan nog die woord te verkondig. En hy skryf inderdaad hierdie omsendbrief na 90 dan. Die Heilige Gees begeer dat die bruid van die lam hulle self sal onderskei van die besoedeling van die wêreld en sy sisteme. So ons moet weer kyk op die fokus van die apostel Johannes, 1 Johannes 2, as ons kyk terug na 1 Johannes 2 vers 15, het hy dit al reeds gesê, en Johannes gebruik iets repeterend. Ons kan nie eendag kom en voor die Here sê, ons het nie geweet wat Johannes sê nie, want hy sal sê, ek het vir Johannes 'n ding oor en oor gebruik. Ek het al agterkom, hy hou aan dieselfde gedagte. Soos hy begin, herhaal hy 'n gedagte van liefde en broederliefde en om geregtigheid te doen. Vers 15 van hoofstuk 2 sê hy, moenie die wêreld, dis 'n imperatief, dis 'n beteken, stop dit, moenie die wêreld lief hê, of die dinge wat in die wêreld is nie. Want as iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Dis nou nog 'n teken van, het ek die Heilige Gees? Het ek 'n oorbehendheid met die wêreld en die dinge van die wêreld in my? Trek die dinge van die wêreld my gedurig af, lei dit my van Christus af, dan is die liefde van God nie in ons nie. Ons kan ons daan self meet. Ons het gelees uit 1 Korintiërs 13 wat sê, nou sien ons in 'n spieël, maar eendag sal ons sien van aangesig tot aangesig. Ons sal die liefde herken vir wat dit is. Jesus is die liefde van God, want so lief het God, agape, die wêreld lief gehad, agapao, dat hy sy enige gebore seun gestuur het. Dan sê hy, moenie die wêreld lief hê nie, want as julle die wêreld lief het, is die liefde van God nie uit julle nie. Want onthou, julle is uit God gebore. Julle moet. Dis 'n teken van weergeboorte dat ons God lief het. As ons God lief het, dan ons broers en susters lief. Want die liefde van God werk dan in ons, in weergeboorte. Dis nie maar net 'n weergeboorte, as hulle sê, as 'n chip op die skouer. Ek is weergebore. Good for you. Maar wys vir ons, jy is weergebore.
deur jou liefde vir God, liefde vir jou susters en jou broers. Dan kan jy sê, ek is regtig van lewe, dat hy sê daar, van uit dood oorgegaan van die dood na die lewe toe. Want anders het die persoon nog nie oorgegaan van die dood na die lewe toe nie. Wat hy sê in vers 14, ons weet dat ons oorgegaan het, uit die dood in die lewe, oorgegaan. Weergeboorte, omdat ons die broeders en susters lief het. Hy wat sy broer en sy suster nie lief het nie, bly steeds dood. Nog nooit weergebore nie. Ons weet ons het gekyk na 1 Petrus 1 vers 23, dat hy dit vir ons duidelik stel, self Petrus, die hoofstuk voor Johannes 1, 2, 3, kan jy 1, 2 Petrus vir ons duidelik sê, weer eens is belangrik om dit te herhaal, vir die wat hier nou luister, selfs op video, 1 Petrus 1 vers 23, 'n voorveronderstelling, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God. Nou hier lewende woord van ons Jesus inlees, ons moet sy naam inlees. Hy is die lewende woord van God. Ons is deur hom weergebore. Het ons uit die dood na die lewe toe oorgegaan, wat hy in 1 Johannes 3 van praat. Vers 14. Ons het oorgegaan. Daar is 'n proses in ons lewe, wat ons kan sê, dat ons werklik gebore is uit onverganklike saad, die spore of sperma, hang af wat Peter partykeer gebruik het anderste. Onthou, ons het verlede week kyk na die 7de belangrikste kenmerk dat ons weergebore is. En wat is dit? Ons lief van nature. Niemand moet ons vir ons sê, jy moet die Here lief hê nie. Want dit staan in die Ou Testament en 2 keer in Hebreërs, kyk sê die Here, kom daar wanneer ek sal nie meer vir julle nodig hê, ken die Here, want almal sal my ken, klein en groot, onder hulle, want ek sal my wette in julle hart ingee, en dit skryf in hulle verstand, inskryf. Dit sal nie meer nodig wees om vir jou broer te sê, ken die Here nie, hy sal dit outomaties doen, want deel van die wet is, onthou die aanhef van die Deuteronomiese wet, wat in Exodus herhaal word, ons ken baie goed, en mense selfs in die NG Kerk, sê dit elke oggend die hele wet op, en met die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en krag en verstand. Maar voor dit kom die Hebreëse Shema of Shema, hoor, o Israel, hoor mense wat geroep is uit duisendes. Julle moet die Here, julle God lief hê. Nou, daar is 'n verskriklike beheptheid met die Heilige Gees en tale en profesie en hierdie ou man is 'n apostel, daai is 'n profeet. Dis titels. Wys vir my 'n persoon wat gesalf is. Julle het al gehoor, hierdie man is gesalf. Hy is 'n gesalfde van God. Alle mense wat weergebore is gesalf. Hoe kry hulle salf? Deur weergeboorte. En daarin kom die liefde van God. Die grootste, ons het vanoggend gelees in Korintiërs 13, die grootste in die konteks van hierdie gawes en daardie gawes en hier so moet jy die gawe lê die liefde. Daarom sê Paulus, alles sal verbygaan, alles. Tale, profesie sal verbygaan, maar die liefde nooit. Want God is liefde en sy liefde in ons binneste uitgestort. En dit manifesteer in liefde vir ons broers en susters. Dit vervul die opdrag, want kyk wat het Jesus gesê in Matteus 22, as hy praat met hierdie man, want hy het die idee, hy is 'n wetsgeleerde, hy ken die wet. En dan probeer hy Jesus uitvang, of hy probeer sy gewete sis, deur vir Jesus te sê, wat is die grootste van al die gebooie? Sê u vir my, hier is nou rabbi, hier is 'n leraar, Jesus is 'n leraar, maar sê u vir my, wat is die groot gebod? En so sien die ander in die ou vertaling die groot gebod. En toe die Fariseërs hoor dat die Sadduseërs die mond gestop het. Jesus het die Sadduseërs se mond gestop, het hulle almal saam vergader en een van die Fariseërs, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel aan hom om hom te versoek en gesê, meester, skyn heilig, meester,
wat is die grootste gebod in die wet? Dan sê Jesus, en Jesus antwoord hom, jy moet die Here, jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Hy sê vir hierdie fariseer, as jy dit doen, verval jy die wet, die hele wet. Ons kan dit nie doen nie. Ons is nie in staat om dit te doen nie, anders het Jesus vir dit kom sterf in die kruis. En dan kan ons dit onsself, 'n liefde in ons self opwerk vir God en ons naaste. Jou naaste is definitief jou heel naaste, is jou broer en suster wat langs jou sit, of langs jou in dieselfde kerkbank sit, of stoel sit. Is jou naaste wat jy kan kry. Dan is 'n ander naaste ook. Maar hy sê, hieraan hang alles, maar jy moet die hoogste liefde, en Jesus gebruik interessant die woord wat hy gebruik, weer eens vir liefde, want ons het gesê, jy kry verskillende woorde vir liefde, soos filantropos, ander woorde vir die gemeenskap en die mense en die natuur, is soos 'n filantroop, jy het al gehoor van 'n filantroop, hy is een wat, soos, ek dink David Livingstone by die wêreld ingegaan, hy was 'n filantroop, hy het liefde, hy wil ander stamme ontmoet, hy wil ander mense ontmoet, en dan kry ons die eer wat ons hiervan praat nie, ons praat van die stortgay wat vir jou kinders en jou broer en suster in Philadelphos, broer of suster liefde, maar die hoogste wat Jesus hierso sê, jy moet die Here jou God agapao. Dis die Griekse woord wat daar gebruik word. Kom van agapai af. Jy moet jou broer en suster agapai. Eers God en dan die broer en suster. Dis die hoogste liefde, standaard vir liefde, vereis God van sy kinders. So laat ons in Johannes praat van God is liefde. God is liefde. En waar hy sy gees in ons uitstort, sal ons van nature lief hê. En die onvermoë van ons om lief te hê, sal hy ook vir ons gee. As ons beken en sê, Here, vergewe ons liefdeloosheid. Ons het nie lief soos U wil hê ons moet lief wees nie. Kyk na Romeine 5 vers 5, want hoe kry ons hierdie agape liefde van God? En ek hou eintlik van die King James Version sê Romeine 5 vers 5. Mense sê, ja, maar hoe gaan ek dan mense lief hê soos God wil hê ek moet lief hê? En ons moet onthou, as ons nie lief het soos God lief het nie, val ons nie binne in sy. Hier wat ons kyk in Matteus 22, dis 'n opdrag, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, agapao, jy moet jou naaste agapao, nie Philadelphos met broederlike liefde. Jy moet die Here God lief. Hoe kry ons dit? Romeine 5 vers 5, ek gaan vir julle King James, God's love, die liefde van God, has been shed abroad in our hearts by the Holy Spirit. Die Heilige Gees kom. Dis nie ons liefde nie. Nie ons, die Heilige Gees tot die agape liefde in ons hart uit, en dis die liefde wat Johannes hier 46 gebruik in 1 Johannes, agapao, the God kind of love. Ons eie liefde, glo my, is op sy beste, selfgesentreerd. Meeste mense het lief omdat hulle hoop om terug lief gehad het. Ek sê jou lief hê, maar jy moet my terug lief hê. Daar's altyd 'n motief. Gebruik die voorbeeld, niemand hoef vir jou te sê om jouself lief te hê nie. Weet jy, ons almal het onsself lief, is dit nie? Ons staan almal voor die spieël in die oggend. Selfs mans staan voor die spieël. Is dat nie glo nie? Nee. Sy skeer. Wat hy sê, is dat so die temper. Nee. Voel so goed. Jy het al gesien, ek gebruik weer die illustrasie van, as jy familiefoto's neem, waar jy in die familie, sê nou maar 20 mense by mekaar is, en jy neem 'n foto, en jy kry die foto op WhatsApp, wie is die eerste persoon na wie jy kyk op die foto? Jouself. Ek lyk dan nie te bad, ek lyk nie so sleg. Ek hoop ek het goed gelyk op hierdie dag. Dit is so lief vir self. Daarom sê die Here, maar jy moet jou naaste lief hê, en hy bedoel eintlik beter as jouself.
In hierdie lig kan ons verstaan wat Johannes bedoel in vers 10. Hierin is die kinders van God geopenbaar in hulle liefde. Hoofstuk 3 vers 1. Net hulle word deur God kinders genoem. Niemand word kinders genoem. 'n Liefde vir alle ander dinge, maar nie liefde vir broer en suster nie. Hulle is kinders, onderskei hulle self as waarlik as kinders van God. Dis wat hy sê, dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het. En ons het gekyk in 1 Johannes 2 vers 7, sê Johannes, dit is eintlik die ou gebod, dis die woord wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Ek kan nie sien dat enige iemand in enige ware Christelike kerk, of dit nou Baptiste, Methodiste, NG Kerk, en noem die kerk, praat nie van Jehovah's Witnesses en allerlei ander kultus, en ons praat van 'n Christelike kerk, ooit kan begin om uit te reik na verlorenes, as hulle nie geleer het wat agapao is nie. Want dan is jou motief verkeerd om uit te reik na verlorenes. Skuldgevoel miskien, reik uit sending, stuur sendelinge uit, hoekom? Omdat ons skuldig voel. Ons stuur hulle uit omdat dit die regte ding is om te doen. Maar die kern en die basis waarop dit staan moet wees die liefde van God. 'n Baie goeie sendeling, ek weet nie of julle Steve Green ken, baie goeie sanger, Steve Green. Ons was bevoorreg om in Rosebank, uit Suid-Afrika gekom, ons het dit gereeld en mense na hom kom wys. Sy ouers was sendelinge. Steve Green se bekende lied is To Love the Lord our God is the heartbeat of our mission. To love the Lord our God. Kom raak ons sending, selfs met Paul Washer wat ook sending was in Suid-Amerika, om die Here, ons God lief te hê, dis waar jou sending begin. Om hom lief te hê. Ons het U lief, en deur U liefde reik ons uit na die verlorenes. Dis die boodskap wat hulle van die begin af gehoor het. Vers 12 tot 13. Soos U reeds oor en oor gehoor het, Johannes gebruik in sy skryfstyl tipies Johannes, ander skrywers soos Paulus en Jakobus en die gebruik swart en wit dualisme. In hierdie deel van 10 tot 15 doen hy dit steeds. Want wat doen hy in vers 10? Kinders van God, kinders van die duiwel. Hier gebruik hy dis dualisme. Dan vers 11, liefde agapao teenoor vers 13, haat. Liefde teenoor haat. Vers 12, boosheid teenoor regverdigheid. Vers 14, uit die dode oorgegaan, lewe en dood. So 'n aanhoudende gebruik, antitese wat hy gebruik. Liefde, haat, boosheid, regverdigheid, lewe, dood. Dis 'n antoniem, eerste verwysing van die antoniem vir die liefde wat hy getuig van weergeboorte is haat. En hier gebruik hy die voorbeeld van Kain. Kain het die unieke titel gedra as die eerste moordenaar wat geskaap is. Ons vind hier in vers 12 die dualisme van liefde, dis die tipe haat wat hy wil verwys. Wat haat doen? Haat is so 'n gevaarlike ding. Want Kain was reeds 'n moordenaar, nog voordat hy vir Abel doodgeslaan het. Hy was reeds 'n moordenaar. Hy het nie eens 'n moordenaar geword toe hy Abel doodgeslaan het. Hy was in sy hart 'n moordenaar, klassifiseer. Dis waarom God hom waarsku, hom sê, jy moet waak oor die sonde, waar val jou gesig? Want dit begin met die gesig van die neergedruktheid wat Kain gehad het, en dan kom die Here en hy doen moeite om hom te waarsku, sê, Kain, jy moet oor die sonde waak. Dit is soos 'n leeu wat jou, die Engels daar, crash, hy ruk voor jou, hy gaan jou bespring as jy nie oor dit waak nie. So in vers 15, waarsku die apostel Johannes, elkeen wat sy broer of suster haat, is 'n moordenaar. Want die Here Jesus sê dit ook vir ons in die bergrede, is dit nie.
Waar begin eintlik haat? In mense se harte. Wrevel, bitterheid, ongelukkigheid, maar veral woede. Wat ek myself ook, want as ek iewers ry in 'n taxi, jy word sommer klaarpaad as jy 'n taxi voor jou sien ry, word jy klaarpaad. Want jy verwag hy gaan voor jou insny of hy gaan. Dis 'n gevaarlike, baie gevaarlik, want die irritasie word woede, word haat, as jy klaar oor, en dan gaan doen jy dit net, wat in jou hart is. Sê Jesus nie Matteus 5 vers 21 tot 22, jy kom die waarskuwing vir alles, vir al kinders van die Here, ons kan nie toelaat dat hierdie dinge in ons broei. As hierdie gedagtes gedurig broei, en die duiwel so lief as daar iets in mense gedagtes om jou daarop te laat broei, is dit nie. Jou gedagtes gaan altyd terug na die probleem toe. Terug na die probleem toe. Wat sê die Here? Julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslaan, maar elkeen wat doodslaan moet verantwoording doen voor die gereg. Dis nou vir die Sanhedrin en die ouderlinge. Maar ek, sê Jesus, maar word sy autoriteit as die seun van die mens is God. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broer, die suster sonder rede kwaad is, moet verantwoording doen, moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broer, sy suster sê raka, met jou leekop, jou idioot, verantwoording doen vir die groot raad. Hierdie groot raad is die raad wat voor God se troon is, en elke wat sê jou dwaas moet verantwoording doen in die helse vuur. So Jesus vat nou na 'n punt toe, sê oppas. En dit begin by my broer te sê jou idioot of jou, maar selfs ons dink dit is dit nie. Dan kom die gees van Kain, as dit weet in ons. Ons word deur respek met die gees van Kain. Ons wil graag doodslaan. Ons wil, as ons self nie kan beteel nie, sal ons hierdie persoon met 'n baksteen ook doodslaan. Alhoewel, ons doen dit nie, want ons weet ons gaan miskien nie tronk sit. Maar daardie gevoel van wrevel, daai teenkant en daai haat, daai gevaarlike woede wat begin smeel. Dis waarom hy sê, en ons weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom het nie. Kyk aan die einde van vers 15. En julle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywends in hom of haar het nie. Nie iemand wat werklik die daad doen nie, maar daai smeelende, moet miskien eendag voor die hemelse Sanhedrin gaan staan voor God en sê, watter haat en wrevel was binne jou, want God, al fluister ons harte, God hoor dit duidelik asof dit uitskree voor die hemelse troon van God. Waarom is Kain woedend? En wat het hom reeds as moordenaar gemaak voor sy moord op Abel, sy woede? Genesis 4 vers 5, Hoekom? Wat sien ons in die Bybel? Aanvaar God nie sy offerhande nie. In plek sy hom bekeer en doen wat reg is, maar toe Kain en sy offer nie aangesien is nie, word Kain baie kwaad. Sien, daar word hy klaar moordenaar. Hy word baie kwaad. En hy sy hoof laat hang, en die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad? En waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê voor jou deur, en loer voor jou deur, en sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor waak. En Kain het met sy broer Abel gepraat, en toe hulle in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Maar dit klaar begin by die woede wat hy in sy hart gehad het, oor sy offer nie aanvaarbaar was voor God nie. Hier word aan die einde van vers hoofstuk 3, kry ons die dualisme. Kain se werke was boos, en Abel se werke was regverdig. Ons kry in Hebreërs, dit vertel vir ons. En Abel het 'n beter offer gebring as Kain, hierdie geloof. Daarom is sy offer aanvaar deur God. Jy sien, as ons kyk na die teks, die dualisme wat hy gebruik, boosheid en geregtigheid, die nostesie word direk deur Johannes gewaarsku.
Onthou ons het gesê, hulle het van ons uitgegaan, sê Johannes. Hulle was deel van ons, ja, hulle saam met ons gesit in die kerk, en hulle was almal deel van ons, maar hulle was nooit regtig deel van ons. Ja, hulle net in name was hulle by ons, en hulle het van ons uitgegaan. Hoekom? Omdat in hulle harte was daar boosheid. Deur uit te gaan is 'n bewys dat hulle nie deel van ons was nie, want hulle het van ons uitgegaan. Hulle het nie meer die liggaam van Christus Jesus lief nie. Hulle was meelopers. Hulle het die liggaam van Christus leed aangedoen deur eenvoudig uit te gaan en te loop en mense aan te por, die gnostisie. Jy moet nie by hierdie kerk wees, hierdie mense gee nie vir jou die waarheid aangaande die ware God nie. Hulle vertel nie vir jou die waarheid nie. Hulle vertel vir jou, kom ons vertel vir jou 'n beter manier om by God uit te kom. Jesus is maar nie die onderste trappie wat jy klim na die ware God. Dit spreek nie van liefde nie, dit spreek van ongeregtigheid en haat. Daarom het die gnostici nie gekwalifiseer nie, hulle het nooit regtig uit die dood opgestaan nie. Hulle was tussen die mense, hulle het saam met hulle nagmaal gehou, hulle het saam met hulle alles gehou, maar in hulle harte was daar reeds haat en bitterheid en kwaad en wrevel. Hulle is nie geestelik gebore nie. Daarom sê hy my mooi Efesiërs 5:4. Want Paulus was die een wat ook in sy tyd nog voor Johannes al met gnostici te doen gehad het. Hy sê, staan op, julle wat slaap uit die dood, en dat Christus oor julle wag hou. Ek het die vers daar, kyk na 14, dit is 4 nie. Daarom sê hy, ons begin by 5 vers 13, maar al die dinge wat deur die lig bestraf word geopenbaar, want alles wat geopenbaar word is lig. Daarom sê hy, is God, ontwaak, jy wat slaap, en staan op uit die dood, en Christus sal oor jou skyn. Die gnostici het 'n ander lig gehad. Hulle het nie Jesus as lig gehad. Hulle het 'n ander lig. Hulle tot vandag toe sê in die New Age, hulle praat van die lig. Dit is 'n boek van Warren wat gaan with the light that was dark. Die lig wat duister was, want hulle was mense, gnostici was mense van die lig. Het hulle onderskei as mense van die lig. So die arme Christene in die kerke is mislei. Die mense is mislei, want daar is 'n ander weg na God toe. Jy hoef nie deur Jesus te gaan nie, want sien, Jesus is net een van die baie emanasies van God. Boeddha is een, Islam is een, Joseph Smith is een, Ellen G. White is nog 'n emanasie. So daar is baie uitstralinge van God. Dan sê Paulus en Johannes, daar is nie 'n ander uitstraling, want hy sê tog vir ons duidelik in Kolossense, in him dwells the fullness of God bodily. Wie? Christus, volheid van God, lewe in Christus, liggaamlik. Hy is die enigste emanasie. En haat word gelykgestel en moord word gelykgestel in 'n ander evangelie, want jy verband daardie persone met jou misleiding by die ewige hel toe. Maklik om 'n ander weg na, dit klink so goed, nee, dit klink so uitstekend. Ja, New Age klink so goed. Want dit is vrede vir almal, net vrede met die moslims, jy het vrede met die boeddhiste, jy het vrede met almal. Dis die kant waarna ons gaan. Moslims wat saam met mense in Hermanus nagmaal in die kerk. Want ons is een. Nee. Jy het net 'n ander weg na God toe. Maar jy moet my aanvaar, want ek het 'n ander weg. Ons kan jou verdra, ons kan jou nie aanvaar nie, want eenvoudig jy stel 'n ander weg voor na God. En hierdie weg lei tot 'n ewige dood, want sê Spreker, daar's 'n weg wat vir 'n mens reg lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. En nie om dit nie vir mense te sê nie, is jy medepligtig aan daardie persoon se dood, sy moord, sy ewige dood in die ewige vuur. Jesaja 51 en 52, en ek net so vlugtig na verwys, want dit praat van die lig van Christus. God is 'n God van lig,
51 vers 17, Jesaja, hy sê, ontwaak, ontwaak, staan op Jerusalem, jy wat uit die hand van die Here die beker van sy grimmigheid gedrink het, en die kelk van die bedwelming het jy uitgedrink. Al praat hy van die lig. 52 praat hy verder. Ontwaak, ontwaak, klee julle met sterkte, o Sion, trek julle sierlike klere aan, o Jerusalem, heilige stad. Maar hier in 60, Jesaja 60, word weer eens uitnodiging gegee, kom na die lig toe. Hy sê, Jesaja 60 vers 1, staan op, word verlig, want jou lig kom. Wie was die lig hier? Dis Christus. Christus is lig. Jou lig kom, Israel, Sion, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan, en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Nou sê Paulus in lig van hierdie sê, staan op jy wat dood is, verkondig die lig van Christus. Hulle het nie die ware kennis nie, want hulle glo die gnostisie en die New Age tot vandag toe, en daar's baie kerke wat hande vat, met hulle weet nie as hulle is New Age nie. Hulle het nie lief nie. 1 Johannes 3 vers 13, hulle het nie lief nie. Want dit is tog immers die teken van weergeboorte, dat ons aan die lig toe gekom het. Baie mense sê hulle het na die lig toe gekom, maar hulle is nie in die lig nie, hulle het 'n ander lig. Wat hy ook sê, verwonder julle dan die broers dat die wêreld julle haat nie. In vers 13 en 14 die ander swart en wit dualisme wat Johannes hier gebruik. Hulle haat van die wêreld teenoor die liefde, die agape vir die broers. Haat en liefde. Hulle haat julle, hulle sal julle probeer mislei ook. Dis die bewys van die agape, vers 13, moenie verbaas of geskok wees as die wêreld julle haat nie. Net soos Kain vir Abel gehaat het, moenie verbaas wees dat hulle julle sal haat nie. Want wat het Abel reg gedoen? In Abel se hart was daar net om God te verheerlik. Dit gaan oor homself nie. Hy het die vet van sy beste van sy beste gegee, want hy het gesê, o God, U is waardig om die beste van my goed te ontvang, maar dit behoort aan U. En wat het Kain gedoen? Hy het gedink, ag, as ek sommer net 'n offer, jy weet, dis sommer maar net 'n God sal tevrede wees as ek sommer net vir hom van die graan of wat ook van hom gee, hy gaan tevrede. God was nie tevrede, want hy het dit vir Kain gewys, ek is nie tevrede met hom. Daarom begin sy haat. En ons moet ook verwag, moenie verwag dat die wêreld julle gaan komplimenteer of hande klap vir ons as ons reg doen. Inteendeel, hulle sal jou teen jou staan, hulle sal teen jou opstaan. As jy reg doen. Want na alles 1 Johannes 3 vers 2 ook die wêreld het Christus nie liefgehad of geken nie. Hulle het hom namens ons almal onskuldig aan 'n kruis uitgehang en hom laat vervloek word. Dit het gebeur die Ou Testament het gesê vervloek is hy wat aan 'n paal hang. Hulle het geweet hoe hom gekruisig het, wat die Ou Testament sê. Iemand wat aan 'n paal hang in Hebreëus is gerem. Jy is vervloek. So hulle het eintlik gegaan om Jesus te vervloek. Die Fariseërs en die Jodiseerders en die het gegaan om hom te vervloek, om werklik gereël, hulle wou gehad het Pilatus moet hom doodmaak, want hulle geweet Pilatus is kruisig mense wat in opstand is teen die Romeinse ryk, en hulle het seker gemaak dat hy gekruisig word. Anders kon hulle hom klippe, hulle kon Jesus buitekant die poort wat hom dood gestenig het. Maar dat gebeur die Ou Testament sê, hy wat aan 'n paal hang is vervloek. Hulle het geglo dat Jesus vervloek moet word. Net soos Kain gehaat het, so haat die wat geestelik dood is, ook die wat oorgegaan het na die dood en lewe. Ons vat saam in applikasie. As ons ware weergeborenes is, wat is ons spieël waarna ons kyk? Ons het volgende gelees in Korintiërs 13, ons kyk na 'n spieël. En ek weet die kinders ken veral die verhaal, wat sê spieeltjie, spieeltjie aan die wand. Wie is die mooiste in die land? Mirror, mirror on the wall, who is the fairest of them all? As ons nie na die regte spieël kyk nie, wat is die regte spieël? Kyk na Jakobus 1 vers 25. Wat is die volmaakte spieël waarna ons moet kyk?
En gedurende, dis hoekom dit so belangrik is om die skrifte te ken. So belangrik is om te doen wat die geskrifte sê, uit te voer wat die geskrifte sê. Want dit is God se spieël, is dit nie? Die Bybel is God se spieël. Die kanon, die 66 boeke is God se spieël. Jakobus 1 vers 25 sê vir ons duidelik, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid, praat van die skrifte, en daarby bly, hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig te wees in wat hy doen. Want hy kyk in die volmaakte wet in. Ons moet nie wees soos Jakobus ook sê, hy kyk in die spieël en vergeet hy. Ons kyk in die volmaakte wet, weer eens die perfekte wet. En wie die perfekte wet vir ons gedoen? Christus Jesus. Word ons gedurig kwaad en geïrriteer teenoor medegelowiges of ander mense? Is ons aanhoudend gefrustreer met medegelowiges wat lei tot irritasie, woede? Weer eens, onthou Kain was 'n moordenaar voor hy moord gepleeg het. Lankmoedigheid is 'n teken dat ons deel geword het van Christus. Want wat is die vrug van die Gees? Die vrugte, die vrug van die Gees. Een van hulle, Galasiërs 5 vers 22, liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, waarvan Kain niks van hierdie gehad het nie. Die Gnostici ook niks van dit gehad het nie. Dis tekens van weergeboorte uit die dood tot die lewe. Onthou van in hierdie week geluister na Dr. Chuck Swindoll op Transworld Radio, wat frustrasie gehad het. Hy sê, man het gaan visvang saam met sy swaar, en sy swaar was baie loos op hom, want hy, as hy terugkom van die visvang ekspedisie, is sy hele kanoe vol visse. En hy weet, dis 'n area wat nie baie visse het nie. Hy sê, hoe kry jy terug? Hy sê, kom saam met my. Hulle roei tot in die middel, die man sy swaar vat 'n dinamiekstok, steek hom in die brand en gooi hom in die water en kaboom. Dryf die visse en hy maak hulle by mekaar. Sy swaar is geskok, hy sê, jy kan dit nie doen nie, dis onwettig, dis oortreding van die wette, dis onsportief. Met die al sy swaar, nog 'n dinamiet, stok uit sy sak uit, steek hom aan en gooi hom in sy swaar se skoot. Hy sê, wil jy aanhoudend praat, of wil jy visvang? So, hy kan kies wat hy wil doen. Want dis 'n aksie van weerstand, dinge van mense wat ons irriteer van ander mense. Baie keer moet so 'n dinamietstok in hulle skoot te gooi en sê, wat gaan jy bid of gaan jy aanhou kla? Of gaan jy visvang? Nog 'n teken van weerstand in die dinge van die wêreld. Ons mag nie die wêreld lief hê nie. Wat beteken hierdie, moet nie die wêreld lief hê in die dinge van die wêreld nie? Haat die dinge van die wêreld. Haat sonde. Haat dit wat God oneer aanbring. Hy sê mos in 1 Johannes 2:15, moenie die wêreld lief hê nie, want dan is die agape van die Vader nie in so 'n persoon nie. 'n Haat vir sonde, van wrevel, van absoluut wegbly van enigiets wat ons kan laat struikel. Ek sê nie ons moet gaan sit daar teen hier bo in die Magaliesberg en ons isoleer en iemand van ons kos bring en ons sien nooit die mense om ons nie. Nee, ons moet sout, ons is sout en lig vir die wêreld en die lig van Christus oor ons verskyn. Skyn nog steeds oor ons. Haat vir die sonde. Daar's 'n mooi liedjie wat sê, haat ons die sonde. Na goedheid streef. Want sonde het Jesus 'n vervloeking gemaak. Hoe lyk ons as ons in die volmaakte wet en kyk in die spieël? Kyk ons ooit reg in die spieël in? Gaan ons ooit na die 66 boeke? Kyk ons nou by die 66 boeke sê as 'n spieël? Ons is eintlik soos narcissiste. Sit nie. Mense gebruik so baie die woord narcissisme. Hierdie is 'n narcissist, hierdie is 'n narcissist. Sonder om te weet waar kom die woord narcissist vandaan, is 'n blom. Nee, sy kry as narcis. Kry maar narcis. Dit sê 'n man, Griekse man het een maandag aand na homself in die poel water gekyk. En toe hy so na homself kyk in die poel water, toe raak hy onmiddellik op homself verlief. Nee, so lief vir homself geword.
Baie eindig die storie daar. Ek het die storie verder gehoor. Hy het verder nader gekyk om homself meer duidelik te sien en hy het in die poelwater geval en verdrink. En uit die water het die narcis blondjies opgekom. Dis waar die legende vandaan kom. Maar hy het 'n liefde vir homself, né? Hy raak so verlief op homself. Dit hoort nie in die kerk nie. Selfliefde hoort nie in die kerk nie. Dis hoekom ons net, knowing you, Lord Jesus, knowing you is all I need. Wat ek wil hê, is om U te ken in die geregtigheid. Christus te ken. Hoe meer ons hom ken, hoe minder van ons van onsself bekommerd wees vir mense. Ons is ons almal bekommerd wat die mense van ons gaan sê. So bekommerd, hierdie een gaan dit sê, daai gaan dit sê. Vergeet wat daai persoon kan sê. Wees net lief vir die persoon. Wys hom die teendeel van narcissisme. Wys hom die teendeel van selfliefde of altyd 'n liefde wat iets wil hê. Wat sê Engels, you wash my back, I wash your back. Was my rug en was ek jou rug vir jou. Dit hoort nie tuis in die kerk nie. Ek was jou rug al verdien jy dit nie. Sal ek jou steeds jou rug vir jou was. Want Christus het gedien. Sonder dat hy gevra, dien julle my, het hy eerste gedien. Mag die Here vir ons help. En selfs die wat op die video luister, mag ons leer om te agapao soos Jesus lief was. Vir ons en sy lewe gegee het as 'n soenoffer. Sonder dat hy eers gesê het, doen jy dit eers reg. Jesus sterf eers vir ons en sê, doen, maak soos ek maak. Hy sê nie, doen eers alles reg, dan sal ek my lewe vir jou aflê nie. Hy het eers sy lewe gegee, gesê ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en my lewe as 'n losprys te gee van vir baie mense, my lewe te gee. So hy gee eers sy lewe en dan sê hy, okay, nou moet julle my dien. Hy sê nie, dien my eers reg en dan sal ek my lewe vir julle aflê, sodat julle dit kan verdien. Dis nie hoe dit werk nie. Nou hoekom is die kerk anders? Hoekom moet mense dit eers verdien? Dan sal ons besluit of ons sal goed doen aan die persoon. Dis omgekeerd, nie? Andersom. Doen eers goed. Hê eers lief. Dan doen ons wat die Here gedoen het. Dan doen ons soos hy doen. Mag die Here vir ons seën hierdie boodskap. Ons sal verder kyk na wat Johannes se opdrag is verder wat hy sê. Vader, ons dankie vir u woord. Dankie dat u woord heilig maak. Dankie dat deel van heiligmaking en regverdigmaking is om die Here ons God lief te hê. Met alles wat in ons is. Dan weet ons van die lewe na die dood, van die dood na die lewe toe gaan. Ons is weergebore deur onverganklike saad. 'n Teken daarvan is dat ons sal lief hê soos U lief gehad het. Nog toe ons, soos Paulus sê, toe ons nog sondaars was, het U alreeds vir ons gesterf om vir ons versoening te bring. Mag ons kinders wees van die lig, kinders van Christus, nie soos die gnostici wat ander goedjies byvoeg wat nie in die skrif staan nie, want U skrif van die Ou Testament regdeur lopend tot die Nuwe Testament is dat julle mekaar moet agapao, julle moet mekaar lief hê. So sal mense weet dat julle my volgelinge is, my disippels, as julle liefde het een vir die ander. Help ons om daardie liefde te hê, want mense lees nie hulle Bybels nie, hulle lees ons, wat sê ons as Christene. Mag hulle reg lees, dat ons weet, ons kyk in die volmaakte spieël, deur al die geskrifte, volmaak in Christus, U is besig om ons volmaak te maak tot heerlikheid van God die Vader, 'n goeie bruid, met helder, fyn, blink klere aan. Dankie dat ons hierdie dinge kan lees en weet en glo en dit volg. Help ons kan nie, Here, ons kan nie self nie, ons het nie die vermoë om dit self te doen nie. Ons is baie lief vir onsself. Help ons om die liefde van die Heilige Gees in ons harte uitgestort en uit te leef, sigbaar, sodat U gesien kan word. Is ons gebed in afhanklikheid en in danksegging. Amen. Dan nog tyd om 'n liedjie te sing.